Goeiedag julle, ek is hier in Paternoster en ons gesels vandag met Amanda. Ek wil julle net herinner, die Blomme en Bubbles-fees is van die 4de tot die 7de, die 5de tot die 7de September in Paternoster. En hier by die Art Shed en by die Paternoster Waterfront is baie van die tasting stations. Ekskuus julle. Julle moet 'n lekker dag hê. Dis heerlik. Sonskyn en die bubbles en blomme wag. So, maak seker jy kry verblyf, maak seker jy kom kuier. Goeiemôre julle in en ommers. Ons kuier heerlik hier by die Waterfront in Paternoster. En vandag kuier ons met Amanda Klingen. Amanda Klingen se besigheid se naam is. Hallo Amanda. Môre. Hoe gaan dit met jou? Goed, dankie, en julle? Kan nie kla nie. Amanda, wat is jou besigheid se naam? Kunsttas en Kaneel. Nou ja, daar het julle dit uit die perd se bek uit. Alhoewel sy ou baie klein perdjie is, maar sy het julle nou vertel. Ja. Amanda, vertel vir ons, hoe het jy op hierdie naam besluit? Weet jy, vir my gaan dit oor 'n reis en wat vat ons saam? Ons vat 'n tas saam. Of jy kom by 'n plek en jy het klomp tasse in jou en dan maak jy tasse en goeders oop en daar sien jy weer 'n nuwe ding. En kuns is vir my dieselfde. Waar ons ek maak 'n tas oop en dan het ek weer, o, hier's 'n canvas en hier's sinke en hier's rubbish en hier is mooi goed. Jy weet, en al, so dit is maar waaroor die kunstas gaan. En die kaneel? En die kaneel gaan oor af en toe, soos 'n pop-up shop, bak ek pannekoeke. En ja, en dit pas dan, is gepas, kaneel. Dit sê alles, ja. Fantasties. Nou voordat ons by jou kuns kom, wil ek met jou praat oor jou kuns en jou voertuig. Hoe het dit gekom dat jy dit so ooglopend, vrolik, vol liefde en dit lyk soos 'n ontdekkingsreis, jou kar. Vertel gou vir my hoe dit gebeur. Dis ook maar weer soos wat ek reis en soos wat ek dink en as ek by 'n plek arriveer. Ek is bietjie van 'n gypsy in my. En dan dit gaan ook maar soos 'n tas. Alles word binne ingesit en dan toe besluit ek gaan hom verf. Oh, my kinders het amper hartaanval gekry, maar ek kan hom nie eendag saamvat nêrens as ek nie meer hier is nie. En ek het net gedink, maak hom vrolik. Ek moet daarin reis, ek moet daarin bly en dit adverteer my, dis 'n advertensie vir my kunste. Party hou daarvan, party hou nie daarvan nie. En ja, dis maar waar hy gaan en ek gooi al my goed daarin en ek toer met hom en tot by die volgende aflaaiplek. Wonderlik. Julle, dit is 'n lewensles wat ons moet leer. Moenie met te veel reis op jou lewenspad nie. Is net nie nodig nie. Dit maak dit swaar, dit maak dit moeilik. Dit sit ongelooflik baie verantwoordelikhede op 'n mens wat nie nodig is nie. Nee, nee, glad nie. Waar het jou kunsloopbaan begin? Ek dink ek was 'n pottebakker. Ek is nog steeds een, maar ek het altyd, dit het waar ek begin. Met 'n klein winkeltjie op 'n plot en buitekant warmbad. Ja, Warmbad is Bella Bella nou. En ja, so het ek daar begin en so het, ek was baie jare daar en later het ek winkeltjie in die dorp gehad, ook met pannekoek en my kuns. En toe het ek maar begin verf. Jy weet, gedink, okay, ek kan ook verf. En ek het myself miskien beter gemaak, met die jare se geverf en met my pottery het ek 'n bietjie klas geloop. En toe my eie oond en toe leer ek myself daarna. Maar met my kuns het ek sommer net self gedink, Aangegaan. Ek's cute. Ja. Maar baie ander mense dink ook jy's cute as 'n mens sien hoe gaan die kuns uit hierso na huis toe, né? En hoe voel jy daaroor as jou kuns uitgaan na huis toe? O, dis heerlik. Ja, nee, dis mos waaroor dit gaan. Ek wil graag 'n huis versier en nou oralste in die hele land en oor see hang al van my goed, skeef, krom, oulik, mooi. Ja, so dis nie 'n ding van die gevoel kan niemand beskryf nie. Ja, dat daar is 'n rand wat in jou bank kan ingaan wat lekker is, jy moet leef. Maar dit gaan ook om mense se plekke te vervra en baie mense, baie het al in my kunste gestaan, veral die met die vroue met die drade wat ek so verf. Dit gaan oor stories. En dan bars die vrou in trane uit en dan koop sy hom, want dit is Dit hoe haar sy voel, is storie, gevangene. ja. En tog sit ek 'n wit duif op almal se skouers wat, of waar ook al in die nette, want hy breek, is die Heilige Gees en dit breek die nette. Vir ons. Ja. En dan kan ons weer aangaan. Want ons almal het nette om ons in. Nee, ons het. Ja, Ons het. dis maar waar dit gaan. En een van jou kollegas het vanoggend gepraat en hulle het jou kuns beskryf as soul art. Ja. Dis iets wat uit die siel uitgebore is. Ja, né? absoluut. Ja, dis nie 'n ding van ja, jy kyk maar so af en toe bietjie af en jy kyk, o, ek wil dit doen, maar die meeste is maar uit jou siel uit wat jy met jou reis. Ja. Weet jy, jy het nou iets genoem wat my opgeval het. Jy het gepraat van af. Jou pop-up winkeltjie is 'n bietjie af. Dis bietjie laer as die res. En as 'n mens afkyk, dan kyk jy na die pad wat jy stap. So dit is 'n baie simboliese winkel wat jy hier het. Dis kyk af waar jy stap. Dis mooi wat jy sê. Ja, hou jou voete op die pad wat jy moet loop. Moenie op iemand anders se pad probeer loop nie. Want jy probeer, maar jy val weer na jou eie pad toe en dit werk nie. Elke ou het sy eie pad. Amanda, jy gebruik alternatiewe doeke. Jy is nie altyd op 'n canvas nie. Hoe het dit gebeur? Die lewe is so. Dis die lewe. Dis die lewe. Jy is nie elke dag op 'n mooi pad nie en op 'n gladde pad en 'n wonderlike canvas nie. Canvas het sy plek. Canvas is mooi. Jy gaan haal, koop hom van 'n rak af en jy verf hom. Maar die ander moet ek met 'n hamer slaan, my sinke. En my sinke doen ek al 20 jaar. En ja, en daar's gate en daar's alles so. Daar's maar deel van sulke en dan is my lappe wat ek dip. Jy weet, jy word gedip en dan kom jy uit en dan word jy droog en dan moet jy hom mooi maak weer. Ja. Ja, dit is maar waar die goed gaan. En dan doen ek op hierdie ding gevat. En dan doen ek ek weet nie, op planke en op allerlei goed wat ek kan kry. As ek nou 'n stukkie 'n C-ding sal kry, dan sal ek weer met hom 'n mixed media 'n tipe So kuns. dit wat ander mense weggooi, word jou doek. Ja, ek's mal oor 'n scrapyard. Ek is mal oor as mense snert adverteer wat vir hulle lelik is vir my mooi. En ek omskep hom in goed. Ja, dit is nou maar nie almal se cup of tea nie. Maar ja, dit is vir my mooi. Nou ja, daar het julle dit. Dit wat jy weggooi, word 'n ander mens se meesterstuk. Ons wil net vandag vir Amanda sê baie dankie. Amanda, jy weet nog, jy weet van die blomme en bubbelfees wat op pad is. Ja, En jy sien seker baie uit daarna. Baie. Nou jy het dit nog nie gedeel nie, maar jy gaan dit meeleef hierdie keer. Ja. En julle moenie verby Amanda se plekkie kom nie. Dis hier reg oorkant Raymond Hoggins se studio, reg langs Mel se Juwele. Stap jy net so 'n paar trappies af en jy kry Amanda se studiootjie hier onder, haar pop-up shop. En wie weet, dalk is daar pannekoek en kaneel beskikbaar vir jou om te koop. Amanda, baie dankie. Baie Dit was heerlik om met jou te kuier. Dit was heerlik om jou te ontmoet. Ja, baie dankie. En ons hoop dat jy baie lank hier aan die Weskus gaan bly en ons verryk met alles wat jy doen. Ja, nee, baie dankie vir jou ook dat julle my gevra het. So, julle het my deel gemaak van hierdie ding. Nog 'n reis. Fantasties. Nou ja. Julle moet mooi loop. Hou ons blad dop. Ons gaan 'n hele week spandeer aan blomme en bubbelfees en al die ander skatte hier in Paternoster. Mooi loop.